I know who I am, 'cause I know who you are. The cross of salvation was only a start. Now I am chosen, free and forgiven. I have a future, and it's worth living. 'Cause I wasn't meant to be tending a grave, I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. So why would I make a bed in my shame when a fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. I know who I am, 'cause I know who you are. The cross of salvation was only the start. Now I am chosen, free and forgiven. I have a future, and it's worth living. 'Cause I wasn't meant to be tending the grave, I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. So why would I make a bed in my shame when a fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. Singing hallelujah, you called out my name, so I'll sing out your praise. Hallelujah, you buried my past, I'm not going back. Hallelujah, you called out my name, so I'll sing out your praise. Hallelujah, you buried my past, I'm not going back. 'Cause I wasn't meant to be tending a grave, I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. So why would I make a bed in my shame when the fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. Amen. Dankie, Dawie. Dit was nou werklik geseën. Amen. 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 Dit is as die Here vir jou 'n talent gee en jy leef vir jou uit, dan weet ek dit dan beroof jy nie net jouself nie, jy beroof ander. Nou wil ek die ouers vra van klein Matt, ouers, grootouers, grootgrootouers. Julle hier's groot generasie wat eintlik hier staan. Ouma grootouers, vyf geslagte wat vanoggend hier staan. Ek wil net hê jy moet dit net vanoggend net gou beleef. Ek weet nie hoeveel kleinkinders is bevoorreg om vyf geslagte by mekaar nog te hê nie. En julle, ek wil julle ietsie vertel as ek wag vanoggend vir hierdie klein seentjie voordat ek enigiets verder doen. Dis een van die vriendelikste klein seentjies wat jy ooit sal ontmoet in jou lewe. Ek weet nie of julle al ooit gesien het nie, maar hy het nou donderdag toe ek by die kantoor was, het hy so lekker met sy oom gesels. Maar oor die algemeen as ek hom sien, dan gesels hy. Hy's vriendelik en hy lag en hy kyk jou diep in die oë. Nee. 'n Mooi ou klein seentjie. Nou ja, julle, ek wil met julle deel dit wat die Here op my hart. Kyk aan. Julle het dit gesien. Hy weet en hy praat saam met my. Hy preek saam met my. Julle, dis die lekkerste gevoel as hier 'n klein ou stemmetjie is wat saam met jou preek. Hoe bevoorreg is ons nie vanoggend om hierdie jong seentjie op te dra aan koning Jesus nie. Halleluja. Julle, terwyl ek vanoggend bid, gee die Here vir my 'n skrif en ek wil dit bitter graag met u deel vanoggend. Matteus 21. Nou die opskrif van hierdie gedeelte is waar Jesus die tempel reinig. En toe ek dit lees, toe dink ek, Here, wat 'n rowwe skrif is hierdie? Maar ek wil vir vers 15 lees. Vers 15 sê, en toe die owerpriesters en die skrifgeleerdes die wonderwerke sien wat Jesus gedoen het, wat hy gedoen het, en die kinders wat in die tempel uitroep en sê, Hosanna vir die seun van Dawid, was hulle verontwaardig. Psalm 8 vers 3 sê, die mond van die kinders en suigelinge het u sterkte gegrondvest om die teenstanders omwil, om die vyand en die wraakgieriges of wraakgieriges stil te maak. Nou ek weet nie of julle dit besef nie, maar die Here sê vanoggend, sy stem gaan nie stil wees nie. En wanneer hy Hosanna gaan sing, gaan die vyand hier buite sidder en bewe, want hy gaan stil word deur hierdie klein man se stem. Halleluja. En wanneer hy preek, dan preek hy saam met my. En weet jy, dan word die vyand so bietjie stiller en ek voel ek preek bietjie lekkerder. Die Here het 'n besondere roeping op hierdie jong seun se lewe. Met sy stem kan nie stil gehou word nie. Mamma, papa, dis julle werk om hom in die lewe van die Here groot te maak. Dis julle werk, dis julle plig. Dit wat hy by julle gaan sien is wat hy gaan doen. As hy nie by julle gaan leer om te sê Hosanna nie, gaan hy nooit Hosanna kan sê nie. As julle nie sy voorbeeld gaan wees nie, wie gaan sy voorbeelde wees? Mamma en papa, ek wil vir julle sê, ek het vir julle ook gebid. Ek het gevoel die Here druk dit op my hart en ek gaan dit vir julle sê soos wat ek dit gekry het. Is dat julle weer moet in die Here se spore wees. Julle moet Jesus noulik volg. Julle kan nie links of reg afwyk om julle ontwil nie. Daar is nie ander pad nie. Ander pad lyk lekker, maar vol distels en horings. Ek wil dit vir jou vanoggend sê en ek sê dit nie omdat ek voel ek moet dit nie sê nie. Ek het vanoggend toe ek gaan bid het, is dit wat die Here op my hart gedruk het. Die Here het hom geroep. Die Here het my bewus gemaak vanoggend dat sy stem gaan nog uitroep. Maar mamma, papa, sy stem kan nie stilgehou word omdat ons nie die keuses maak wat die Here vir ons gee om te onderhou nie. Julle moet hom hier by Jesus vertel. Halleluja, die Here se erfdeel vir ons vanoggend is 'n groot erfdeel. Dis nie 'n klein erfdeel nie. As hy kan sê Hosanna, dan kan dit uitroep. En die vyand hier buite is sidder en bewe. Ek weet nie of julle besef wat dit beteken nie. Dat die Here 'n krag op hom op sy lewe vir hom gegee het. Iets wat die Here vir hom wil gee om ander weer in die hand te neem. Hy is nie gemaak om stil te wees nie. Soos Baron vanoggend gesing het, he wasn't there, he wasn't made to tend to a grave. Dis nie sy werk nie. Sy werk is om in die tempel van die Here te wees al die dae van sy lewe. En Hosanna te sing. Hosanna uit te roep. Hosanna aan die koning wat kom. Halleluja. Om hom eer te bring vanoggend. Nie ons nie, maar die eer van koning Jesus. Halleluja. My vrou, ek weet jy hom wil seën en salf nie. Maar gaan ek vir julle bid. Gaan ek julle so saam bid. Amen. Ja, ek maak die, het so lekker gesing vanoggend. Dit was so groot blessing. Wat 'n voorreg is dit vanoggend. Seun van Dawid. Wie baie daar. O, liewe baie daar, dankie baie daar. Oh, glory to God. Lord, you've called him. Here het hom gestuur met 'n doel, met 'n roeping en met 'n salwing. Halleluja, Here, ek wil so kom vanoggend en ek wil so saam bid. Liewe Here, die engele roep uit en ek weet vanoggend, Here, dat U is hierdie is U kind vandag. Liewe Here, hierdie is U seentjie en Here, U het hom geroep tot eer van U naam. Here, ongeag wie wat van hom mag sê en wie wat van hom mag dink, Here, dit is U sinne. Maar Here, ek weet ook dat U het vir die klein kindertjies, Here, het U 'n reg gegee. Liewe Here, en U sê in die skrif dat ons moet soos kindertjies word en Here, kan ons dan ook nie maar dit uitleef vanoggend om soos hierdie klein ouetjie te sê, Hosanna, Hosanna aan die koning, die Here, ek dankie vanoggend vir klein Matt. Here, dankie vir klein Matt, Nicolaas, Johannes, Joubert. Here, dankie dat U hom geroep het. Here, na U voorneme. Here, dankie dat ek weet vanoggend, Vader, dat in 'n mens se woorde, ons het nie altyd die woorde om te spreek, Here, dit wat U vir ons gegee het nie. Maar Lord, dit wat U hom, Here, neergerus het vanoggend. Here, nie net nou nie, maar van sy geboorte af. Here, bid ek dat dit vir hom iets sal wees vir die res van sy lewe. En dat hy daarin sal vasklou. Here, dat wanneer dinge dalk in die huis nie gaan soos wat dit moet nie, bid ek, Here, dat hy Hosanna sal roep. Here, dat sy ouers sal weet dat, Here, daai Hosanna geklank is nie om hulle net een ding te doen nie, maar Here, om hulle terug te roep na hulle knieë toe om U te dien. Liewe Here, dat die vyand sal sidder en bewe wanneer hy sy mond oopmaak en Here, dat sy tong nie sal stilgemaak word nie, maar Here, dat dit sal kan uitroep, Hosanna, Hosanna aan die koning. Here, ek wil ook so kom en ek wil bid vir die ouers vanoggend, Here. Ek wil hulle aan U kom opdra. Here, ek wil bid dat U hulle sal seën en ek wil bid dat U hulle sal salf. Liewe Here, ek wil bid dat julle sal aandoen met krag uit die hemel uit vanoggend en Here, dat hulle sal weet, liewe Here, maak nie saak of die vyand hulle links of regs wil trek en Here, hulle wil besig hou met fieteriasies nie. Here, dat U nog steeds hulle voorland is. Here, dat U nog steeds hulle redder is en Here, dat U nog steeds die een is wat hulle geskaap het. Liewe Here, U het hulle nog steeds ook geroep, Here, om voor U te staan en te loop waar U hulle gestuur het. Ek wil bid, Here, dat U hulle voete aan U sal vasmaak. Here, ek wil bid dat U hulle sal vastrek en sal vasput met koorde van liefde. Here, dat hulle al die dae van hulle lewe, Here, U sal dien. En Here, dat hulle hierdie klein seentjie hier na U toe sal lei. En Here, dat hulle 'n voorbeeld vir hom sal wees op elke vlak en op elke behoefte en begeerte. Here, ek wil ook so vanoggend oorbeweeg na Matt en Marna toe. Here, het al reeds vanoggend, daar agter het U al reeds my iets van Marna gegee, maar ek wil bid, Here, dat U ook hulle as gesin, Here, vir Matt as oupa, Here, hom sal salf. Here, ek weet in baie opsigte voel hy dit is sy werk om toe te tree en op te tree en ek dank U daarvoor. Here, dankie, Here, dat U vir hom grootouers gegee het wat so lief het en Here, wat vir hom soveel wil doen en Here, wat vir hom voorbeelde wil wees saam met sy ouers. Here, ek wil bid dat U hulle sal seën. Ek wil bid dat U hulle sal salf. Liewe Here, ek wil bid dat U hulle sal aandoen met krag uit die hemel uit vanoggend. Liewe Here, ek wil bid dat U vrede met hulle sal wees en Here, dat U hulle pad sal gelyk maak en hulle sal stuur, Here, waar U hulle wil gebruik. Here, ek wil ook so vir die grootouers so gesamentlik kom bid, Here, voordat ek oorgaan na Monique se ouers toe. Here, wat 'n voorreg is dit nie. Here, 5 generasies. Halleluja. Here, dankie dat U vanoggend dit beskik het. Here, dat Matt nog grootouers het. Here, dankie dat U vir hom leiding stuur en dankie, Here, dat U vir hom geestelike leiers stuur. Here, dankie vir ouma Mark wat nog daar is om vir hom te bid. Dankie, Here, vir sy grootouers. Here, ek wil bid dat U hulle ook sal seën en Here, die deel wat hulle van sy lewe het, bid ek, Here, dat hulle vir hom ook inspirerend sal wees en dat U hulle ook sal gebruik, Vader. Ek dank U daarvoor, Vader. Ek wil ook so bid vanoggend so vir Monique se ouers. Liewe Here, wat 'n voorreg het ek nie vanoggend ook om hulle aan U op te dra nie. En Here, hulle aan U te gee en te weet, Here, dat U ook hulle die inspirerende persone in Matt se lewe sal sit. Here, ek wil bid dat U van krag tot krag en van heerlikheid tot heerlikheid saam met hulle sal beweeg. Here, ek wil bid dat U hulle paaie gelyk sal maak en Here, dat wanneer hy by hulle kuier, Here, dat hulle ook 'n voorbeeld vir klein Matt sal wees. En Here, dat hulle kan getuig, Here, van die goedheid. Here, dat hulle sal getuig van die guns in hulle lewe. Liewe Here, dat hulle nie een keer sal stil wees nie, maar dat hulle sal weet, Vader, U het 'n plan met hulle en so ook U grootouers vanoggend, Here. Bid ek dat U hulle sal seën. Here, bid ek dat U hulle sal salf. Here, wil ek bid dat U 'n dubbele maat van die salwing oor hulle sal laat neerdaal vanoggend. Here, reën dit op hulle lewens neer vanoggend. Here, dat hulle 'n aandeel sal hê in baie dinge waarvan hulle nie gedink het hulle aandeel sal hê nie. Here, bid ek dat U hulle sal seën en dat U hulle sal behoed en dat U hulle sal opdra. Here, en so wil ek ook gesamentlik bid vanoggend vir hierdie familie, Here. U het hulle bymekaar gevoeg. Here, nie om as vreemdelinge te leef nie, maar Here, ons om huisgesin saam te leef. Here, om mekaar lief te hê. Here, mekaar te ondersteun. Here, mekaar te onderskraag en daar vir mekaar te wees waar niemand anders te is nie. Bid ek, Here, dat U hulle sal seën en ek bid dat U hulle sal behoed en ek bid dat U hulle sal bewaar. En ek bid, Here, dat U hulle sal oplig in tye wanneer hulle voel hulle sak neer. Bid ek, Here, dat U die voorhand sal wees waarna hulle sal na strewe. Here, ek bid dat U hulle paaie altyd deur sal gelyk maak, Here, solank as wat hulle aan U vashou. Ek eer U vanoggend vir die goedheid, ek eer U vir die guns, Meester. Kom en word U dan so verder verheerlik in ons midde, Vader. Amen en amen. Amen. Ons wil net so klein ietsiekie aan julle oorhandig. 'n Gebaar wat ons by die vorige agbare moderator aangeleer het, wat ons vanoggend aan julle kan deel. Mag dit vir julle geseënde oggend wees en mag die Here julle bewaar. Amen. Amen. Julle mag nou gaan sit.